Goeiemôre en welkom by Op die Tafel. Ek was al op 'n jagtrip en ek het gaan stap. Dit was 'n jagtrip wat ons gestap het en ek was bietjie moeg gestap en ek het gaan lê onder 'n boom en net stil geraak. En dit was een van die tye wat ek met God gepraat het en die stilste wat dit al was om my. En as ons kyk na Dawid wat 'n skaapwagter was, kan ek net myself imagine hoe stil moes dit wees terwyl hy elke dag na die skape moes omkyk. En jy is dalk op 'n plek waar dit moeilik is en stil is en waar jy voel jy moet nie wees nie. Net soos met Dawid, hy het gevoel hy is meer werd as net 'n skaapwagter. Maar hy moes dit nog steeds doen. En dit is waar hy stil was en waar God met hom gekommunikeer het. En jy is dalk op daai plek waar dit voel jy is by die huis sonder werk of jy's 'n plek in jou lewe waar dit voel dit is nie waar jy moet wees nie. Jy is meer werd as dit. En dan raak ons so besig om te kyk wat kan ons doen? Waar is ons in die lewe? Wat kan ek najag net om op 'n beter plek te kom? Maar dit is dalk 'n plek waar jy is om meer tyd saam met God te spandeer. Waar God wil hê, wees stil en weet ek is God. God sê in Psalm 46 vers 10: Be still and know that I am God. Mag jy vandag stil raak en net God se stem soek en ophou rondhardloop met ons gedagtes in vandag se lewe waar alles so besig is. Dalk is jy op 'n plek waar jy moet stil word en God se stem hoor. Kom ons sluit ons oë. Liewe Heer, mag ons vandag en vorentoe U stem soek. Ons is dalk op 'n plek waar ons voel ons moenie hier wees nie. Maar U het ons dalk op hierdie plek gesit om U stem te hoor, om stil te raak in hierdie mal wêreld, in hierdie plek waar ons is, waar dit ongemaklik is, waar ons voel ons moenie wees nie. Mag ons stil raak en U woord en U stem soek. Amen.